Welkom terug by die oordeenking. Het is altijd my lekker dat jy inskakel en ek is blij het hierdie tyd uitgevat om net bietjie stil te staan by woorde wat Jesus gesê het. Nou vandag gaan ons verder in hierdie tekstvers van Johannes en nou is Jesus al aan die kruis. Hy hang aan die kruis en daar's klomp mense om hom. Hy is deur die nag gemartel en dan hierdie woorde waar hy sy ma en vir Johannes sien. Johannes 19 vers 26 tot 27. Toe Jesus sy ma daar sien staan saam met sy volgeling vir wie hy 'n baie spesiale plek gehad het, sê hy, ma, laat hy van nou af jou seun wees. Hy kyk toe vir sy volgeling, my vriend, laat sy van nou af jou ma wees. Van toe af het Maria by hom gaan bly en hy het haar versorg. Hierdie is 'n stuk wat keer op keer as ek het lees, my net verstom, hoe Jesus te midde van sy pyn, ten spyte van wat met hom gebeur, onskuldig word hy gemartel, reg deur die nag, hy is moeg, hy is dors, hy is honger, hy het seer, en ten spyte van dit sien hy sy ma en vir Johannes raak, en dan kom sy hart uit en hy sê, wag 'n bietjie, my ma gaan hartseer hê, my ma gaan alleen wees en Johannes gaan my mis en dan versorg hy hulle gou weer. En hy sê, ma, van nou af is dit jou seun en Johannes, van nou af is dit jou ma. En dan gaan bly Maria by Johannes en hy versorg haar en die twee leef so saam. En dis wat wonderlik is van Jesus se hart, dis vir hom belangrik dat ons na mekaar kyk. Hy gee om en sê, hoor, maak nie saak wat die omstandighede is nie. Dis belangrik dat ons na mekaar kyk. Nou ek en jy, as ons seer het, is dit die laaste ding wat ons doen is om aan ander mense te dink. Ons dink net aan ons eie seer, hoe mense my benadeel en hoe ek hier gaan uitkom. Maar Jesus wys ons iets anders. Hy sê nee, kyk verby jou goed, kyk uit na ander mense en kyk waar ons hulle kan help. Vandag moet jy bietjie in 'n tyd as jy stilte tyd hou, net bietjie dink oor hoe hanteer ek die mense om my, my familie, my onmiddellike familie, miskien my vriende, my kollegas. Hoe hanteer ek hulle in tye van seer, maar ook wanneer dit goed gaan? Is ek besig om Jesus se liefde uit te straal? Is ek besig om na hulle om te sien? Of is ek net besig om hulle te gebruik vir my plesier en vir dit waarvoor ek hulle nodig het? Jesus kom leer ons en hy wys ons en hy sê, jou seer kan nooit te groot wees om na ander mense ook om te sien nie. So vandag in jou tyd, maak miskien 'n deur toe en skryf miskien 'n naam van jou familie neer en skryf jou vriendelys neer en bid daaroor en sê, Here, help my dat ek hulle reg hanteer en hulle versorg soos U wil. Kom ons bid saam. Jesus Christus, dankie dat U vir ons hierdie perfekte voorbeeld van liefde kom wys. Toe U vir Johannes sê, daar is jou ma en vir sy ma, daar is die seun. En dat U omsien na mense wat oorbly en agterbly en sê, maar ek gaan nou weg, maar ek wil hê julle moet okay wees. En dankie dat U dit ook vandag met ons doen. Met die Heilige Gees wat by ons is, het U gesê, ek wil julle nie alleen laat nie en ek wil hê julle moet versorg word. Mag U vandag ons harte deursoek en vriende en familie en mense naby aan ons wat ons miskien nie reg hanteer nie vir ons uitwys. En die wat ons reg hanteer, laat ons aanhou met dit. Laat ons aanhou liefde uitstort en aanhou hulle versorg ten spyte van hulle omstandighede en ons omstandighede. Dankie vir hierdie voorbeeld. Dankie dat ons kan weer is doenbaar. En dankie dat ons vandag bietjie kan verby ons eie seer kyk en na ander mense. Ons prys U, ons eer en ons dankie in Jesus se naam. Amen. Lekker dag en prys die Here vir familie en vriende in jou lewe, wat jou lewe so vol maak en gaan versorg hulle mooi. Totsiens.